blue that this perfect. Sorry. Kan ek jou help? Ek's Melanie. Ek is seker Johan het my genoem. Ek het sommer die make-up kamer kom uitcheck. Kom kyk of daai handjies besig is. Wel, dit is hier waar die magic gebeur. Wil jy iets gedoen hê? Oh, dit is so sweet van jou. Net die wenkbroue. O, en miskien my lashes. En dan as jy tyd het, dalk die lippies ook. Sure thing, enige tyd. Hierdie handjies is altyd besig, besig, besig. Altyd reg om te help. Dit raak seker besig tussen programme, maar dan daar weer lang tye af tussenin. Ek neem aan heel wat personeel kom in vir touch-ups. Nee, wat, nie regtig nie. Maar van Lucy, Lucy, sy nie. Johan se vroutjie. Kom kry sy so nou en dan 'n bietjie hulp by jou. Sy val so nou en dan in. Bring vir klein Sasha om vir pappa hallo te sê. Ja, ek sou ook 'n oogie oor my man wou hou, veral met Adri Joubert in die rond. Daar is jy. Wie op aarde is Melanie en wat soek sy in ons vergadering? Groot kop op weet waarvoor die advertisers betaal, dis maar. Ons dophou is een ding, maar om in te meng met die inhoud van ons program, dis iets heeltemal anders. Ek kry die gevoel Renata hulle wil spaar 'n paar poste sny. So sy is 'n vuurpeloton. Adri, jy weet ek sal jou ten alle koste beskerm. Ons kykers is mal oor jou ewewig. Ons kan dit nie versteur nie. Ek weet. Sy mooi lyk jy. Ja, kyk nou net. Dankie, Erika. Ek seker jy verstaan die effense irritasietjies met families wat werk toe kom, nê? Nee? Ja, natuurlik. Mooi so. O, en Erika, jou assistent Tanya, Vision Media moes haar laat gaan, het sy te veel siekte. Jammer. Oei, lekker dag.